Goeiemôre. Gister was ek besig om wasgoed te was en ek het onder andere 'n dubbelbalie masjien wat ek gebruik. Nou 'n tydjie gelede het my dubbelbalie se spindroertjie het ophou werk. Alles verder het gewerk, maar daai dingetjie het geweier om te roer en hy het geweier om enige water uit die wasgoed uit te wring. Manlief is knap en handig en hy het hom toe nou reggemaak. En natuurlik het ek net 'n verfrissingskursus gekry van wat die oorsaak kon wees van die probleem, hoe om te sorg dat dit nooit weer gebeur nie en so voort. So ek hanteer die spindroertjie regtig baie mooi versigtig. Nou gister toe ek wasgoed was, is ek besig om 'n bondel uit te swaai in die spindroertjie en ek wil nuwe water intap. En ek weet ek is nie veronderstel om die kraan oop te los en weg te stap nie, maar ek het regtig net die ketel gaan aansit en dalk net twee goedjies by die skottelgoedwasbak uitgespoel. Maar ek was betyds terug voordat enige iets kon oorloop. Maar tot my groot ontsteltenis was hierdie spindroertjie ergens uit balans uit. En het hy rondgespring. Ek weet nie hoe hy dit reg gekry nie. Ek het hom nog nooit dit sien doen nie, maar hy het rondgespring tot so 'n mate dat die straal water reg langs die masjien besig is om volspoed af te tap. Dit het natuurlik daartoe aanleiding gegee dat ek die vloer moes was, heel onbepland, en dat ek 'n paar baie harde gesprekke met myself gehad het in die proses oor die los van die water. En toe alles nou weer redelik droog en veilig is, toe wil ek aangaan. En ek tap water in en ek sit hierdie spindroertjie aan en weet jy wat, niks gebeur nie. Eerste gedagte is, ag, weet jy, jy het alweer iets verkeerd gedoen en die spindroertjie werk nie. En nou gaan ek weer vir Manlief moet roep en sê, los waarmee jy besig is, kom help eers vir ma weer uit met die probleem. En terwyl ek diep sug en myself goed uitskel, jy weet mos ons vroumense kan, besef ek waar die probleem toe werklik lê. Want omdat ek bewus is van veiligheid, het ek natuurlik die elektrisiteit uitgeprop toe ek die watermassa van die vloer verwyder het. En toe ek die masjien aansit, het ek hom nooit weer ingeprop nie. Toe ek die elektrisiteit toevoer herstel, is die probleem opgelos en kon ek aangaan met die taak wat ek vir myself gestel het. Weet jy, en ek het besef net weer dat ek moet kyk na my eie toevoer. Ek is baie keer so gefokus op dit wat ek wil afhandel en dit wat ek wil gedoen kry vir die dag, dat ek nie altyd genoeg tyd dalk inruim om in te prop nie, om by die Here in te prop nie, om die regte krag te kry en dit nie in my eie krag en my eie wysheid te probeer doen nie. En die Here praat seker die harte met my deur hierdie boodskapies in eerste, want ek het nodig om hierdie boodskap weer te hoor, dat ek moet inprop om te hoor wat dit is wat my Vader wil hê ek vandag moet bereik. Al is dit net om die wasgoed te was, al is dit net om na my kleinkinders te kyk, my gesin te versorg, om my werk te doen, om die sloer te doen van elke dag se dingetjies. Maar die Here het vir my 'n plan en hy het 'n manier wat hy wil hê ek hierdie dag moet deurbring. En as ek nie ingeprop is nie, is daar geen manier wat my masjiene alles gaan werk soos wat hulle moet nie. En dat my spindroertjie gaan ontslaa raak van dit wat onnodig is en dit wat my keer om my dagtaak te voltooi nie. Groete vir jou. Sterkte vir daai wasgoed tot ons mekaar weer sien. Totsiens.